Die leeukuil was 'n bietjie bang. Soveel honger leeu's wat hom graag wou vang. Op sy eie kon hy nooit daar uit, maar God het die leeu's se bekke gesluit. Potifar het Josef in die tronk gegooi, maar Potifar het hom toe later uitgenooi om sy nare drome weer uit te lê. En toe sê Josef wat God wou sê. Ons staan vas vir die wil van die Here. Ons staan vas vir die woord van God. Ons staan vas met ons voete op die rots. Ons staan vas vir die wil van die Heer. Die Here het vir Noag met sy plan vertrou, en daarom het ou Noag toe 'n ark gebou. Al die dierepare saamgeneem, binne in die ark toe begin dit reën. Moses het die volk uit Egipte gelei, en hy moes hulle almal deur die Rooi See kry. Hy het die water met sy staf geslaan, en skielik het die Rooi See oopgegaan. Ons staan vas vir die wil van die Here. Ons staan vas vir die woord van God. Ons staan vas met ons voete op 'n rots. Ons staan vas vir die wil van die Here. Ons staan vas vir die wil van die Here. Ons staan vas vir die wil.